Is vandag weer een van die baie baie warme dae. Ja, 27 grade Celsius aan die wie. Hoe was die feesdag? Alright man, ek is maar net hier by die huis, want dit is te vol by die see. Nee. Ek hou mos nie van so baie mense Ons nie. wag hulle so 'n bietjie. Ek gaan maar eers maar in die fabrieke begin oopgaan, jy weet. Is daar minder mense? Ek hou mos nie van so baie mense nie, man. Nee, hoe gaan dit met Auntie Visa se dogter en familie? Nee, sy is so right. Ek dink nog so baie aan. Sy gaan mos universiteit toe. Sy is alweer klaar met haar skool. Ja, sy is klaar. Verlede jaar klaar gemaak. Ja, Ja, sy het nou klaar die dag net in primary Nou school die dag alweer nou. universiteit. Nee, die kinders groei vinnig. Alles gaan so vinnig. En die hele lewe, alles gaan vinnig. Primary school die volgende oomblik. Tyd vlieg. Universiteit. Die tyd vlieg, my suster. Nou ja. Nou weet ek nie, want hy is nou alweer 'n ander boyfriend. Alweer Auntie. Alweer. Oh. En ek kan nie wag om hom te ontmoet nie, because Stress. why? Jy weet hoe vinnig is die lewe van vandag. Auntie Wie, ek gaan so oor 'n rukkie weer terugkom na Auntie Wie toe vir hom kog gee. Ek het moet gou iets gaan doen by die winkel. Nee, sorry. Ja. Nee, gaan ek Auntie Thanks man, it was nice om jou te sien. Ja, Ja, nee. Sê net vir Dat het Ja. goed gaan. Bye bye. Okay, hoor. Okay. Bye. Mami, Mikael kom oor vandag. Wie is Mika? Ek het aan mami gesê my boyfriend wat gaan oorkom. Boyfriend, ek het gedink is hy 'n vriend. Nee, mami is my boyfriend. Waar bly die Mika? In Salt Lake. Hoe lank ken julle mekaar? Ons ken mekaar nou al seker vir 2 maande, maar ons gaan uit vir 'n maand nou al. By wie bly hy? Hy bly alleen. Hy huur 'n plek daar. Okay. Werk hy? Ja. Ek hoop net hy maak baie kom wanneer we nog Clary Park toe gaan, jong. En die Middag. Goeiemiddag, goeiemiddag. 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 Hallo Robin, Hallo. kan ek sit? Ja, kom sit gerus. My naam is Mikael, my ma. Aangenaam kennis, Mikael. Het is baie nice om my ma finally te ontmoet. Het Robin my ma laat weet dat ek en sy gaan nou vir 'n maand uit. Sy het so iets genoem hierso. Maar ek wil graag meer weet omtrent jou. Ek ken nog nie van jou nie en ek sal jou graag wil leer ken. Maar ek sê sommer nou van die staanspoor af. Sy gaan nou universiteit toe, sy moet ernstig wees met haar skoolloopbaan. Ek verstaan dit my ma en ek sal seker maak sy sit haar skoolwerk bo my, bo ons verhouding. Ek hoop so. Ek hoop regtig so. Ek hoop julle gaan weet om dit te balanseer. Verhouding en skool moet gebalanseer word. Sy kan nie die skool afskeep vir 'n verhouding nie. Want Ja, nee. die is in elk geval ook nie haar eerste verhouding nie. Ja, ek ken van het verlede my ma. Ek werk tans by Autocast. Ons maak volgende week op, so ek is nog besig met die werk. So ek sal seker maak, ek sal baie mooi na kyk my ma. Nee, is reg. Ons gaan weer gesels, man. Ek moet nou ongelukkig nou op besigheid gaan. Ons gesels weer. Dankie dat jy gekom het. Sien my ma. Het is baie warm, hè? Ja, nee. Papa. Kyk hier. Ek het actually idee gehad, nee. Wat Ek het het gewonder. Ek het gewonder. Dink jy dit sal dalk perfek is as jy by my kom intrek? Is jy ernstig? Ja, ek stoot rustig. Maar hoekom? Die ding is die man, ek het gedink because my plek is mos baie naby aan die university, sien jy. Dan hoef ek hier mos nog geld te betaal vir taxi fare of so nie, sien jy. En is baie stil daar by my, man. Sien jy, Ek dan kan jy hoor mos jou. nog, soos die dag as ek miskien aan die werk is, dan kan jy miskien lekker fokus op jou werk, sien jy. Ek hoor jou, ja. Het is baie rustig by my. Het is binne loopafstand. So ek dink het sal 'n goeie idee wees, man. Ja, ek gaan. Moet eers by my ma toestemming vra voor ek die besluit te kan neem. Nee, ek verstaan. Maar moet nie te lank maak, joh. Is reg so, ja. Is lief vir jou. Ja. Oh, julle sit lekker cozy hier in my huis, né? Jou eerste besoek en jy lê alweer so op die couch. Is jy maar terug? Ek gaan oorbel. My ma, Ja, ek wil my ma iets sê. wat? Ek wil ma, kom sit hier so maar. Ek wil vir mami hoor of het alright is as ek by my boyfriend kan gaan bly vanuit my gevra. Wat? Ja, mami. Hoekom jy nou daar gaan bly? Het gaan beter as vir my van is naby die skool op. Hè? Jy loop in al die jare skool en jy bly hier. Wat gaan nou aan? Het gaan beter as vir my, mami. Want in die dag gaan ek alleen is daar, dan gaan hy werk toe, dan studeer ek. Julle het die goede klaar deurgepraat, né? Die goede wat jy nou vir my vra, want saam met 'n boyfriend gaan bly. Lyk vir my julle het klaar dit deurgepraat, né? Julle het dit klaar besluit. Want het ek vir jou gesê ek het 'n taxi fare. Ja, mami. Maar jy wil het nou doen omdat hy so sê. Hy het my dan so mooi gevra, mami. Kyk hierso, ek sê sommer nou. As jy voel om dit te doen, gaan. Julle het my so klaar besluit. Want net die feit dat jy my vra, sê julle het klaar besluit. Net dit alleen nog sê vir my julle het klaar besluit. Gaan maar, vat sommer nou jou goed en gaan aan. Vat sommer nou jou goed en gaan aan. Ek is nog nie meer goed genoeg nie. Hæ? Tot nou toe het jy geslaag. Maar nou is ek nie, die huis is nie meer goed genoeg nie. Gaan. Ja, vriendin. Ek is baie dankbaar dat jy gekom het vandag. Ek waardeer dit baie. Ek voel so moedeloos. Want ek het nooit gedink my kind sal die ding doen. Om regtig te besluit om uit die huis uit te trek. Vera, ek het nie woorde nie. Ek het regtig geen woorde nie. Ek kan nie eens raad gee nie, want ek kan my net indink hoe hopeloos voel Auntie Vera nou in hierdie situasie. Sien jy daarom jou kind van tyd tot tyd? Ek was gister al weer gewees, want ek het haar verlang. Toe dink ek, wag, laat ek 'n draai gaan maak, net om te kyk, is sy alright? Want ek weet sy sal ook nie kla nie, jy weet? Maar ek het net daai gevoel gehad dat ek darm 'n draai gaan maak, want ek verlang haar. Jy weet, daai mother and daughter chats en geselsies en so aan. Sy lyk alright, maar ek weet nie. Jong, 'n mens moet net baie versigtig is, want in so 'n situasie is die persoon te bang om uit te praat. Mens weet nooit wat gaan agter vier mure aan. En 'n ma gaan nooit gerus is as hulle kind hier nie Ja, is. nee, maar ek dink sy is heeltemal alright. Sy het gelukkig gelyk en is maar net iets wat, jy weet, is maar seker nou omdat ek nie gewoond is dat sy nie in die huis bly nie, jy weet. Toe pop ek in haar, maar sy is alright. Ek dink sy sal alright wees. Ek hoop so. Ek voel van die wêreld, maar die onsekerheid vreet seker aan jou, né? Ek vriendin, is baie, baie jammer. Ek dink ons moet van dit 'n gebedsaak maak. Ja, ek dink ook so. Wat anders kan ons doen? Ek dink ook so, my suster. Ek wil jou graag, jy moet my net bel as jy enige iemand nodig het om mee te gesels, dan ons kan saam bid vir jou kind en dan kan ons Baie dankie. Hoe die Here vir ons Ek waardeer. Ek waardeer.